Die engel vlieg oor die huise, geruisloos, 'n sonneblom in die een hand, 'n swaard in die ander. Met wit vlerke wat die volmaan skadu en saggies die wolke aanraak, vertoef die engel vir 'n wyle, 'n beeld geëtst teen aan die helder heelal. Dan draai die engel vinnig in die ronde, om en om met arms wat omhels. Sy vlerke beweeg ritmies asof dit alles sonde uitvee. Die sonneblom se saad skiet uit die kroon, versprei deur die lug, plons dan soos reendruppels deur die wolke na die grond. Die engel lag, die klank van 'n harp en strek verder om Bethlehem se ster te pluk. Met 'n swaai van die swaard bars die ster in drie. Liefde, vreugde, versoening, vrede op aarde. Almal slaap, die strate is stil, en die engel luister vir 'n oomblik aandagtig na die een wat bid in die donker en glimlag. Hoe vertel sy vir 'n kind van Kersvader, wanneer jy net 'n halwe droë brood in jou broodpluk het? Hoekom hy stukkende skoene dra en 'n gelapte broek? Wat kan sy sê wanneer hy na haar kyk met sy diep blou oë? Nagsê stories is nie oor ryk konings en mooi prinsesse in groot kastele nie. Oor wolf wat honger was en die 3 varkies wou opvreet, swyg sy. Sy vertel eerder van die ou vroutjie wat in 'n skoen bly, 'n pot sop en droë brood. Elke aand vou sy haar bleekhande saam en bid vir antwoorde. Waar sal my hulp vandaan kom? Toe kom klop iemand aan die deur. Ek het dit gesien. Hierdie is haar huis. Dit is haar eie nerfafskoen, die drempel deurgetrap, vloere soos flentersole, geroeste gate in die sinkdak waardeur sy 'n skoenveter kan ryg. Op die erf groei daar skaars 'n bossie. Sy sou graag blomme wou plant in 'n groen grasperk vir klein Benjamin. Dis net sy en hy. Sy pa was 'n skim in die nag, 'n hongerwolf wat varkies vang en vreet. Benjamin, wat sal jy graag vir Kersfees wil hê? Sy skep 2 borde groentesop. Daar is vars brood, selfgebak. Benjamin het lank voor die stoof gesit, loer deur die glasdeur na die deeg wat rys in die broodpan. Sy het 'n tydelike werk by die hoekwinkel, 'n halfdagse uithelp agter die toonbank, gratis 2 arms vol dit en dat wat sy nodig ag, en 'n daaglikse loon. Tydelik, herinner sy haarself, spaar vir die maarjare, elke sent. Hy dink eers vir 'n rukkie, nuwe skoene mamma, en 'n storieboek. Dink mamma ek sal dit kry. Hy kyk met oë vol hoop na haar. Wel, as jy soet is, en as jy hard genoeg wens, dalk hoor die engel jou. Die engel vlieg oor die dak. Haar ma het dit een keer genoem toe daar skielike, ongemaklike stilte kom langs die etenstafel. Pa was in 'n slegte by, kortaf, soos hy soms maar was. Toe die ondraaglike stilte, net die messe en vurke wat klik, klik in die borde. Skielik sê haar ma, daar vlieg 'n engel oor die dak. Kyk, dit is so waar 20 voor, en wys na die kombuishorlosie. Altyd 20 voor of 20 oor, wanneer daar 'n stilte is, sê haar ma. Dit was. Watter engel, ma? Hy kyk groot oog na haar,
Swaai sy bene heen en weer onder die tafel. Weet jy nie, daar's 'n engel wat oor die dak vlieg wanneer ons almal rustig slaap. Dis die engel wat luister wanneer ons bid. Dieselfde engel wat ons veilig bewaar. Dit is ook die engel wat antwoorde op ons gebede bring. Sy glimlag. Kan ek die engel sien? Kyk na sy diep blou oë, altyd vol vrae wat hy nooit vra nie. Net die vrae wat in sy oë bly sit. Ja, jy kan die engel sien. Sy het die engel gesien, dieselfde aand toe die wolf kom soek het vir 'n varkie om te vreet. Bo in die lug tussen die sterre. Sy het bly kyk, net na die engel gestaar, na sy warm glimlag, die glans wat skitter, sy lig wat weerkaats tot binne haar. Toe verdwyn die wolf. Het die engel my gebring. Daar kom een van die vrae wat in sy oë sit. Ja, die engel het jou gebring. Liefde. Sy kyk binne toe, na haarself, na die plek waar die pyn was. Hier diep binne het die wolf sy spore gelos. Na die haat, afsky, gruwel en vernedering, toe sy die donker tonnel kom, wag die engel steeds. 9 maande lank het hy haar hand vasgehou. Ma en pa is die gruwel gespaar. Australië bied meer. Regtig was mamma bly om my te sien. Kyk hoe lag hy met sy haasbekkie. Baie. Mamma was so gelukkig. 'n kindjie geskenk van die engel is meer as kosbaar. Sy vind weer troos in haar eie woorde. Haar skoene is blink, afgestof en uitgevee. Die versamelde 2 arms dit en dat netjies gepak in 'n ou koskas. 'n Bietjie vir Kersfees en 'n bietjie vir die maarjare. Die bure en hulle kinders kom by haar huisie bymekaar vir Kersfeesete. Vreugde. Almal bring 'n bordjie verversings. Sy het 2 hoenders in die oond, jelly met vla en lekker goed vir al die kinders. Nog net 1 slaapie, sê sy vir Benjamin. 'n Rukkie later is hy vroeg op pad Droomland toe, maar nie voor sy hom vertel van die engel nie. Die engel doen ook wonderwerke, begin sy. Soms wanneer jy bang is, kom sit die engel langs jou en hou jou vas. Ander tye wanneer jy hartseer voel, troos die engel jou en vee jou trane met sy sagte vere af. Toe raak sy oë stiller. Dan toe. Die kersboom. 'n paar ronde blinkballetjies. Klossies watte. 'n string klatergoud en 'n afgedopte ster op die punt van die nagemaakte denneboom. 1 geskenk. Toegedraai in verlede jaar se geskenkpapier. Die liggies wil nie meer brand nie. Stille nacht, heilige nacht, alles rust, eensaam wacht, slechts Maria geseënde vrou, by haar kind. Sy, 'n danser op pad van die klip af. Werk is skaars. Die straatligte net flou geel kolle op die donker grondpad. Skielik is die wolf daar. Gulsig, wreed ontneem haar van haar onskuld. Ma en pa verhuis. Sy bly. Die wolf se aanval verdoesel sy. Dit is haar geheim, niks het gebeur nie, alles is reg. Sy het geweet wat kom, die ding binne haar, die vervloeking, die wolf se pes, tot sy hom voel skop.
'n wat binnenklop, 'n godgegewe saadjie wat groei. Hoe kan sy hierdie volmaaktheid haat, versmoor, ontneem van lewe? Stuur herders dan verder gehoor. Juig, die redder is daar. Juig, die redder is daar. Môre is dit Kersfees, amper 11:30. Stilte. Sy gemaak vir Benjamin wakker, vaak oë, blou soos die hemelruim, kyk opgewonde na haar. Af met die gang. Sy skakel 'n lamp aan agter die kersboom waar die muur en boom verlig. Hy hou haar hand vas. Versoening. Dan bid hy, Liewe Jesus, ek is klein. Sien op my, u kindjie neer, het sy gebid toe die wolf haar neem. Daar bo teen die hemelruim was die engel. Kom, waarvoor wag jy? Maak oop jou geskenkie. Die geskenkpapier word stadig en versigtig afgehaal. Is dit regtig vir my, mamma? Dit is mooi. 'n treinstelletjie, deel van die 2 armse, dit en dat. 'n paar sokkies en 'n nuwe kortbroek. Stilte. Amper 20:40. Daar is 'n koor buite. Hulle sing Stille Nag. Die kersboom se liggies begin flikker aan en af. Benjamin kyk na haar met 'n aangaap mondjie. 'n sagte klop aan die deur. So laat. Sy gaan maak oop. Stille nag, heilige nag, klok helder in die straat. Iewers speel 'n harp. Het mevrou dalk vir my 'n bietjie water, vra 'n man. Sy draai om. Aan die kombuis skink sy water in 'n glas. Kristalhelder water. Bethlehemster se lig vul die donker gang, weerkaats lang silwerstrale in 'n glas water, soos wanneer die son agter 'n wolk verdwyn met lang strale wat heilig agter die wolke skyn op 'n stukkie aardkors. Die koor is stil. Toe kom Benjamin die kombuis binne. Die gang weer donker. Ek kan nie veel onthou nie, behalwe dat ek die engel gesien het. 20:12. Daar was 'n paar nuwe skoene en 'n storieboek op die maatjie voor die deur. Hy het dit vir my gebring. My ma het na my gekyk en geglimlag. Wat het ek jou gesê? Jy moet net hard genoeg wens. Die engel hoor jou, het sy saggies gefluister. Ek onthou 'n tuin met sonneblomme en 'n groen grasperk. Waar ek vandaan kom, weet ek nie. Dat my ma vir my lief was, betwyfel ek nie. Voor ek daardie aand gaan slaap, het ek eers gebid. Liewe Jesus, ek is klein. Ek het my storieboek oopgemaak, Josef en Maria, die engel wat 'n kindjie bring, hoog in die lug, met 'n helder glans. Ek lees van die engelekoor, die herders wat geskenke bring. Ek lees van liefde, vreugde en versoening. Daar is 'n herberg, 'n stal, 'n plek soos 'n skoen. 'n kindjie geskenk van die hemel is, meer as kosbaar, het my ma een keer gesê. Nog 'n somerson Kersfees, want die koningskind verjaar. Ek skryf vir jou uit die noorde en sal die posduif vra, sal hy gaan draai in die suide, by die berg en die see. En daar waar my liefde kaalvoet loop, die nota vir jou gee.
Ek bring vir jou 'n sonneblom uit Bethlehem en gee dit water op Bloemfontein. Uit Hannover bring ek kappertjie saad uit die tuin van nommer 3 Dalingstraat en hanepootdrywe uit die Parelvallei. Nog 'n somerson Kersfees, want die koningskind verjaar. Die Suiderkruis my kompas en 'n engelekoor hy saam. In my hart gesels langsam oor die liefde en ek weet die herberg lê om die draai, hy wag vir my by die see. Ek bring vir jou 'n sonneblom uit Bethlehem en gee dit water op Bloemfontein. Uit Hannover bring ek kappertjie saad uit die tuin van nommer 3 Dalingstraat en hanepootdrywe uit die Parelvallei.